Dr. Potse, ek dink seker mense eerste vraag is maar hoekom Afrikaans? Jy het jou skoolopvoeding in Afrikaans ontvang, is dit die enigste rede? Of is daar iets inherent in Afrikaans, iets in Afrikaanse klank, iets in sy ritme, iets wat hom anders maak, wat juist vir jou soort van laat poesie skryf het in die taal? Ek is lief vir die Afrikaanse taal. Dit is amper my ander moedertaal. Ek skryf baie spontaan in my gedigte in Afrikaans, as in Engels. Ek het 85% van my vakke by die skool gehad in Afrikaans. En ek is baie lief vir die taal. Ja. En ek glo dit moet ontwikkel word en bevorder word. Ja. Dan, ons sit nou hier met iemand wat 'n vreeslike besige lewe het, 'n skedule wat gejaag moet word, verskeie, jy weet, politieke dinge wat gedoen moet word, waar kry jy die tyd om te skryf? Daar is genoeg tyd in die dag en in die nag. In die nag? Ja, vooral in die nag. As alles baie stil is, dan begin die poësie en die gedigte uitkom. Ek sit 2 uur tot 6 uur, ek skryf gedigte, een na die ander, of ek sukkel met die een. Ja. Ja, dat is baie tyd, ne? Intussen, as jy vlieg, as jy nie drijf, ne, jy sit achter, wat ek nie gewoonlik doen, ne? Ja. Maar, as ek 'n teken kry, ek skryf. So gesteelde oomblikke en dan oomblikke na, laat nag voor die rekenaar, of skryf jy op papier? Dat is baie van die gesteelde oomblikke. Okay. En ook baie van, spontaan, ja. Genoeg tyd, en vroeg in die morgen, vooral 2 uur tot 6 uur. Dis baie ek is op en ek skryf. Ja. Hy sê ook, dit is 'n gesukkel, as jy daar sit met die skryf. Vind jy dit 'n moeilike proses, vind jy, jy weet, poesie is iets wat mens hard aan moet werk, wat lang vat om uit te kom, dat die gedigte baie moet skaaf. Nee, jy het die verkeerde indruk. Oe. As ek begin met 'n gedig skryf, dit gaan baie vinnig. Mm-hmm. Wat stadig is hoe om jy om skoon maak. Ja. Hoe jy begin om lees van ander mense se standpunte af. Ja. Hoe jy begin om vertolk, ja. Nie van jou eie subjektiewe standpunte, maar van ander mense se objektiewe standpunte. Jy weet, my dochter lees een van my gedigte by die skool, Talle Tong. Sy sê vir my altyd, hoekom het jy so moeilik gemaak? En ek lag vir haar. Ja. Jy skryf in die voorwoord, daar's baie persoonlike gedigte van jou, gedigte wat persoonlike emosies uitdruk en so, en jy het genoem in jou voorwoord van die nuwe uitgawe dat die struggle en daardie moeilike tyd wat jy in jou lewe deur is, het mense soms emosioneel afgestomp, het mense armer gemaak. Ek dink jy gebruik die woord hart agterdogtig en dikwels gevoelloos. So jy sê, poesie is 'n manier wat mens dan daai gevoelens kan herwin, wat mens weer heeltemal mens maak. Skryf jy dan juist om jou gevoelens weer vas te hou? Skryf jy oor die politiek om weer menslik te wees, as die politiek dan dikwels ook 'n effek op mens gehad het, wat mens afstomp? Ek is bly ons sit hier so, ons praat van 'n nuwe digbundel. Want die eerste digbundel was meer oor, baie oor protes. En kyk na myself, na my volk, na my mense. Maar nou kom nog bykie van die liefde, ja. En die hart, ja. En die frustratie oor gedeelde van die nuwe bedeling ook. Ja. Dit is nou baie objectief. Dit gaan nie of die regering vet of zwart nie. Ja. Dit gaan oor of die regering reg of verkeerd is. Dit gaan oor of mense tevrede of nie tevrede is nie. Of hulle bly of hulle nie bly is nie. So dit is verskillende emosies wat uitgedruk word en uitgelaat word. Jy praat self dat jy skryf oor die liefde en daar is ook baie mooie liriese gedigte oor die landskap en oor die reën en so. Ja. Wat prachtig is, maar daar is nog steeds baie politieke kommentaar wat gelever word en dit is waar jou passie is, kry mens die indruk. Voel jy 'n skrywer het 'n verantwoordelikheid om kommentaar te lewer op sosiale kwessies of op die politiek? Voel jy 'n skrywer het 'n verantwoordelikheid om betrokke te wees? Ek voel baie sterk dat 'n skrywer moet betrokke wees. As jy kyk na die verskillende
generaties van Afrikaans skrywers, soos Silius en alles. Hulle het oor hulle die politiek van hulle tyd gepraat, oor die grafstene na die Engelse Boereoorlog. Hulle het daaroor gedig. Hulle het nie oor hulle het nie buitenkant hulle ervaring gedig nie. Hulle het binne die framwerk van hulle eie ervaring, hulle eie emosies gedig. Dus ek staan vol in hulle voete. So jy sê, mens moet oor die politiek skryf, omdat dit jy so naby aan jou is, omdat dit jou onmiddellike omgewing is. Oor die politiek, oor die lewe, oor die liefde, oor die haat, oor die frustratie, oor die verwagtinge.